verhieß es Popcorn, as ek verhieß es sing. Popcorn, had ek is baie blij. Jesus het gekom. Hallo maats, jo, ek is blij om vanmorgen saam met julle te kan kuier. Ons gaan die volgende paar weke saam met 'n baie spesiale vriend kuier. Ons gaan so 'n bietjie by Josef kuier. Het jy al mooi drome gehad? Ek is seker jy droom ook. Het jy al gedroom dat jy dalk in 'n swembad vol ys val en dan word hierdie ys roomys? Het jy dalk al gedroom jy is op die grootste muffin? Jy kan stikkie vir stikkie daarvan eet. Of, het jy ook al 'n nachtmerrie gehad? Iets wat nie lekker was toe jy wakker geword het, waarvan jy gedroom het nie. Miskien het jy gedroom, jy gaan skool toe, en jy het nooit jou hare gewas nie, en nooit jou hare gekam nie, en dan is alles so teen mekaar. Ek en jy gaan vanmorgen saam kuier, en bietjie van Josef iets leer. Denk jylle ook wat ek dink? Ons mag onwakker. Ons moet ons uitvind wie jy is. Ons mag onwakker. Wie is jy? Wat is jou naam? My naam is Falk Klaasie. Jy is seker Klaas Falkie. Jy kan ons nie Falk Klaasie wees nie. Wie is Falk Klaasie? My naam is Falk Klaasie. Klaas Falkie is my neefie. En elke aand gaan hy met 'n groot sak vol sand. As het donker word, dan gaan hy na die mense toe en kinders toe. Maar ek is Falk Klaasie. Ek hou van slaap. En ek hou van boeke lees en stories lees. Ek hou nie daarvan om te slaap. Falk Klaasie, jy sê jy hou van stories. Wil jy nie vir ons en vir die maats 'n story vertel nie? Asseblief, man. Daar raak hy weer aan die slaap. Maats, ek dink julle moet saam met my nou roep. Ek gaan tot by 3 tel. 1, 2, 3, dan skree ons allemaal saam. Falk Klaasie, word wakker! Ek en jy moet hoor van Josef. Hy het ons nou niks vertel van Josef nie. 1, 2, 3, Falk Klaasie! Falk Klaasie! Ek sal vir julle story vertel.
Daar was eendag 'n man met die naam van Jakob. Jakob was baie, baie lief vir Rachel gewees. En toe hy met haar vertrou, toe gee haar pa eers Lea as Jakob se eerste vrou. Hy was baie hartseer, want hy wou eintlik met Rachel getrou. Toe moes hy nog 7 jaar werk, en toe kan hy eers met Rachel trou. Maar Jakob het 10 seuns en 1 dogter gehad, by Lea en 2 ander vrouens. Maar by Rachel het Jakob 2 seuns gehad. Die een seun se naam was Josef, en die ander seun se naam was Benjamin. Maar Rachel is toe dood, toe Benjamin gebore is. Jakob was ongelooflik hartseer. Al wat hy gehad het van Rachel was hierdie 2 seuns. En hy was baie, baie lief vir Josef. Hy het vir Josef 'n baie belangrike jas gemaak. Een van die mooiste, duurste jasse van daardie tyd. En sy boeties was baie jaloers, want hy is voorgetrek. En toe kom Josef en hy droom. Hy droom toe dat die gerwe in die land voor sy gerf kom buig en sy gerf reg opstaan. Hy droom toe dat die maan en die son en die sterre allemaal voor hom kom buig. En toe hy hierdie droom vir sy pa vertel en vir sy boeties, toe is hulle nie baie gelukkig nie. Hulle was baie kwaad. Want hoekom droom hy sulke drome? Sulke drome wat hom so belangrik maak? En Jakob het net gedink, ai, ai my kind, wat beplan God met jou? Ek sal julle volgende keer verder vertel van Josef, maar ek moet regtig nou gaan slaap. Ai. Maats, vaak Klaasie dan nou vir ons iets vertel van Jakob, sy seun Josef, nê? Jakob het 4 vrouens gehad. Hy het 12 seuns gehad en 1 dogter. Ek dink so baie kinders saam is nogal partykeer moeilik. Wie van julle het 'n boetie of 'n sussie? Partykeer beklei 'n mens, want partykeer dink 'n mens jong, die een kry dalk 'n groter en lekker as die ander. Josef se boeties het gedink, Josef is belangriker as hulle. Maar het julle geweet, dat God 'n plan gehad het met Josef? Hy wou gehad het, Josef moet sy plan voltooi, sodat sy hele gesin kan red. God het 'n plan gehad met Josef se lewe. Sy boeties en sy pa het nie verstaan nie, maar God het verstaan. Ek wil vir julle lees in Jeremia, hoofstuk 29 vers 11, sê God, hy het ook 'n plan vir jou en my lewe. Kom ek lees gou vir ons uit Jeremia 29 vers 11. Daar staan: Ek beplan mooi dinge vir julle. Ek wil hê dit moet met julle goed gaan. Julle sal weer dinge vir my vra en ek sal na julle luister. Hoor jy ook, maat? God het 'n plan vir jou lewe. En hy beplan mooi dinge. So miskien droom jy dalk ook om 'n onderwyser te word, of dalk 'n dokter, of dalk wil jy jou eie besigheid hê, of dalk wil jy boer, of dalk wil jy oor see gaan bly. Maar God sê, ek beplan mooi dinge vir jou. Ek weet wat ek wil hê met jou moet gebeur. Josef se verhaal vertel vir ons dat God ons baie lief het eintlik. Het jy al gedink wat die ooreenkomste tussen Josef, Jesus en jy? Jakob het Josef baie lief gehad, sê Genesis vir ons. In die evangelies staan daar dat die vader gesê, dis my geliefde seun, hy het vir Jesus baie lief gehad. Maar Johannes 3 vers 16 sê, God het jou en vir my so lief gehad, dat hy sy seun gegee het. Ja, God het 'n plan. En God sê, my liefde vir jou bevestig dat ek 'n plan het vir jou. Maats, kom ek en jy bid saam. En ons sê baie dankie dat
die Here met ons lewe plan het en baie lief is vir ons. Kom ek en jy bid. Here, baie dankie dat U vir ons baie lief het. Dankie dat U met ons elke ene 'n plan het. Al voel dit soms of ons nie weet hoe werk hierdie plan nie. Weet ons, U sal alles laat gebeur omdat U 'n mooi plan vir ons lewe het. Amen. Maats, ek wil jou nou iets vra. Eerstens moet jy vir mamma en pappa vra. Hulle moet vir elke week hierdie videoetjie wys, so jy kan saam leer oor Josef. En die tweede, dis 'n baie groot ding. Jy moet 'n stukkie papier vat en vir jouself 'n jas teken en mooi inkleer of prentjies opsit. Of jy kan dalk uit materiaal vir jou 'n jasie maak. Dan vra jy vir mamma om 'n foto te neem. En hierdie foto stuur jy dan vir my. Mamma het my telefoonnommer, maar hier is my nommer: 083-382-1275. Dan stuur jy vir my jou foto van jou jas wat jy gemaak het hierdie week. Dit moet by my wees voor Saterdag. Want Sondag, dan maak ons die eerste verrassings geskenk bekend van hierdie droomreeks wat ons het. En dan gaan ek sorg dat daar 'n verrassing by jou gaan inkom. So, teken mooi, kleur in en stuur vir my foto's. Tot volgende week. Tata!